Vriende, welkom by vandag, die Saterdag van Heilige Week se kort oorsig en inspirasie uit die laaste week wat Jesus op aarde geloop het voor sy dood volgens die Markus Evangelie. Die teks waarby jy vandag gaan stil staan is geen teks nie en ons tema is die stilte raas in my ore. Vandag is bekend as Stil Saterdag. En nadat Markus elke dag tot dusver in besondere detail uitgepak het, sê hy absoluut niks oor die Sabbat nie. Nadat hy amper 'n uur tot uur gebeurtenis van Vrydag gegee het, sê Markus niks oor Saterdag nie. Kom ons hou by Markus vandag en sit alles neer, sodat jy kan stil wees vandag. Dit gaan nie vir almal moontlik wees nie, maar probeer. Eet in stilte, sit in stilte. Probeer so ver as wat jy kan in stilte wees. Jy gaan sien hoe moeilik dit regtig is. En fokus op die Here in jou lewe en op alles die afgelope week wat Jesus in jou lewe kom transformeer het, of die laaste 40 dae wat jy iets gevas het. Want môre is dit Opstanding Sondag en dan gaan ons fees vier. Ek sien jou in Guildford, want dit was die belangrikste dag in die geskiedenis van die mensdom. Wees stil en weet, ek is die Here, jou God.